Weet julle wat sien ek ook so duidelik? Abba wys my in hierdie prentjie, in hierdie boodskap. Hy sê, my kind, sê vir hulle, my woord, die Bybel, is soos 'n buffer. Ek sien amper hoe 'n buffer opgerig word, nê? En daai pyle, soos Efesiërs 6 sê, gaan lees dit, Efesiërs 6:16 dink ek, sê the fiery darts of the enemy, nê, af te weer. Dis soos 'n buffer wat God se woord in die gees begin opsit. So ewen al kom daar aanvalle, hulle gaan nie deur nie, want ons iets wat hulle beskerm, jou beskerm. Dis 'n buffer, dis God se woord, dis God se gees, dis ons wat luister, wat omgee om sy raad en advies te volg, omgee dat ons sergeant in daai prentjie ons oplei en leer. Okay, soos julle weet, in 'n tipiese oorlog situasie wat ons al baie in films gesien het van, okay, nie nou nie, moenie nou beweeg nie, die vyand kyk hierdie kant toe, nie nou nie, nie nou nie. Okay, wag, wag, wag. Af, af. Stadig, saggies, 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 nê? Nee? Okay. Ja, die kant toe, die kant toe. En dan uitoorlê ons die vyand.